Goeiedag, dis lekker om weer saam met jou te kuier. So vroeger in die week het ons bietjie gepraat oor lig en wat het doen. Ons het gesê dit reflekteer. Maar daar is nog wat Jesus ons leer van die lig. Jesus sê in die woord dat hy gekom het as die lig, nie om hierdie wêreld te oordeel nie, maar om ons te kom red. Jesus kom en hy red ons eindelijk van onszelf en van die wêreld, van die leens en dit wat nie van hom af is nie. Sy hart is nooit om ons te verneder of te laat skaamkry of wegsink in die sonde nie. Nee, inteendeel, Jesus kom en hy is so sag en hy is so mooi en hy wil ons met redding bring na die lewe. Sien, lig is 'n reddingsmetafoor. As jy dink aan 'n lighuis op die see, as jy dink aan 'n flits op 'n berg, daar waar redding plaasvind in die donker, is daar altyd lig. Nie om enige iemand te laat skaamkry nie, maar juist om 'n veilige tuiste te bring. Dis wat Jesus vir my en jou kom doen. Hy het sy lewe kom offer om 'n lig te kom wees, om ons te kom red. Kom ek lees vir jou saam. Een gedeelte uit Johannes 12 vanaf vers 46. Sê dit: Ek het as lig na die wêreld toe gekom, sodat elkeen wat in my glo, nie langer in die duisternis sou bly nie. So dis so 'n uitnodiging wat Jesus eintlik bring, soos hy nooi. Hy roep ons so na die lig toe. Hy sê, kom na my toe, ek wil nie, jy moet langer in die duisternis bly nie. Ek wil nie, jy moet langer sukkel nie. Ek wil nie, jy moet langer daar in jou pyn en jou seer les nie. Ek wil hierdie redding vir jou gee. Ek wil hierdie redding vir jou wys. Jesus kyk na jou deur oë van liefde en van omgee. Hy wil jou aanvat en hy lei. Hy wil jou lei na wonderlike planne wat hy met jou wil deel. Want dis wat hy vir ons in gedagte het. Laat toe dat sy lig vir jou redding bring. En dat het jou leefstijl sal word om afhankelijk te wees van sy lig. Want daar waar lig is, is waar God sy beste werk in jou kan doen. Want sy lig in jou leven kan nie verwarring bring nie, maar net duidelijkheid. En het geef jou moed vir alles wat voorlee. Ek wil saam met jou bid en mag jy net weer opnuut Jesus se lig in jou hart en in jou leven innooi in hierdie dag. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, sonder die lig kan ons nie lewe en nie wil ons nie lewe en ons wil nie in die duisternis rondtas nie. Maar ons wil die lig net weer opnuut ontdek in hierdie dag. Kom leef deur ons, kom skyn deur ons Vader. Kom word verheerlik in ons, deur ons dade. Alles wat ons doen is my gebed in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike naweek hê en mag die Here jou baie ryklik seën.